IFSA, prosperity in progress. Ons gesels weer beleggingsake vandag met Frikkie van Loggerenberg van IFSA. Goeiemôre, Frikkie. Môre, François. Ons het lanklaas gesels. Ons het jou gemis, man. Absoluut. Hoorie nou, rentekoersverlagings, daar's sprake daarvan as mens kyk na internasionale en plaaslike markte tekens en wat is julle gevoel daaroor? François, op die stadium kyk ons na 'n baie positiewe sentiment in die marke, spesifiek as ons kyk na die inflasiesyfer wat van 5.2 af afgekom het of 5.1 afgekom het van 5.2 af. Dis 'n positiewe ding. En die laaste sitting was daar twee van die komiteelede wat gestem het om die rentekoerse te verlaag. So ons verwag dat in September daar ten minste 'n 0.25% verlaging in rentekoerse gaan wees. Sjoe. So verder na Desember of na November toe dink ek daar behoort weer so ietsie te wees, mits daar drie dinge gebeur. Dat die rand naby aan R18 teenoor die dollar bly, die inflasietrend is presies waar hy nou op na is en dat die Amerikaners eintlik hulle rentekoerse ook nou binnekort afsit om daai punt te lei. So 'n positiewe sentiment oor die algemeen. Dis nie net Driekus in die bokke wat ons oor kan glimlag nie. Ek's bly daarom daaroor. Wel, vir die ouens met skuld en die ouens wat nie skuld het nie, beleggings is dit maar twee verskillende prentjies partykeer. Presies. Frikkie, julle staan bekend by IFSA vir alternatiewe beleggingsopsies, maar wat maak julle uniek en laat uitstaan bo ander beleggingsmaatskappye? François, ons gebruik 'n strategiese bate-allokasie benadering waar die hoeksteen, jou begin is jou alternatief wat jou hele portefeulje konstruksie basies anker. So daarna gaan kyk ons na waar in die mark of watter bateklasse kan ons by die punt uitkry. Voordat ons op dit kan implementeer, moet 'n mens dan nou gaan sien wat in die mark besig is om te gebeur. Is die beurs besig om te styg? Wat is besig om te gebeur met die inflasie en met rentekoerse? En daarvolgens gaan kyk ons watse bateklasse moet ons blootstelling kry en watters nie. So op die punt in tyd het ons nou gesien die laaste 6 maande baie slegte tyd vir vaste koerse, baie goeie tyd vir beursalokasie. Vaste koerse, kom ons gesels 'n bietjie daaroor. Dit kan 'n mens moontlik beperk, soos wat julle sê. Wat bedoel jy daarmee? So as jy 'n vaste rentekoers het, 'n vaste opbrengskoers het, jy weet jy kan nie meer as dit kry nie. Waar as jy in 'n fonds belê wat 'n potensiaal het vir groei bo daai spesifieke vlak, as jy nie daai blootstelling het nie, dan gaan jy nooit by daai punt kan uitkom nie. So dit beperk jou hele portefeulje as jy nie 'n potensiaal het om daarby uit te kan kom nie. Jy praat nou van in 'n fonds belê of dan nou vaste koers. Die verskil in rand en sent tussen die twee. Geef miskien vir ons 'n voorbeeld. So as jy gaan kyk hoe ons plaaslike beurs gedoen het die afgelope 6 maande tot 'n jaar, is amper 15% groei die afgelope 6 maande, waar jy op 'n vaste renteproduk, as jy dit nou gaan kwantifiseer, miskien 8 of 9 of 10% gekry het. Dis 'n 5% verskil in 'n kwessie van 6 maande. Wat op rand en sent R5000 op elke R100 000, R50 000 op elke miljoen rand, dit raak net meer en meer en meer. So ons sê jy moet daai blootstelling hê en jy moet daai potensiaal kan kry. Julle het 'n span onafhanklike finansiële adviseurs wat 'n mens mee 'n pad kan stap. Hoe gaan hulle my help om optimaal my beleggingsopsies te oorweeg? François, 'n onafhanklike adviseur is 'n adviseur wat nie geforseer of gemotiveerd is om in 'n sekere rigting te dink of 'n sekere produkte. Hy is werklik daarso om wyd te kan kyk en die beste vir sy kliënte te kan gee. So dis goed om met 'n adviseur te werk wat jou belange op die hart dra, maar dit is baie beter om met 'n adviseur te werk wat jou belange kan implementeer in die open mark. Hoe maak ek kontak met jou en jou span adviseurs, Frikkie? François, SMS asseblief vandag die woord kontak na 48422 en ons staan reg om daai sentiment deur te dryf. Ja, dit dan Frikkie van Loggerenberg van IFSA, en as jy met hulle kontak wil maak, SMS die woord kontak, soos wat hy gesê het, na 48422. SMS kos R1.50 elk en onthou, BSNV is geld. Bly ingeskakel vir nog ontbyt. IFSA, prosperity in progress.